Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Kan jy glo ons is klaar of amper klaar met die maand Augustus? Dan is dit September, die lente, die reën, die nuwe, ag, alles lekker, né? Nee, en dan cruise ons, dan is dit op pad Kersfees toe en is exciting tye. Kerkverjaar in Oktober en is verjaarsdag en is Kersplays en is alles wat voor lê en die jaareindfunksie. So ons is deur die winter. Nou, vandag se skrif, Psalm 40, 41, ekskuus, 41 vers 2. En hierdie is 'n skrif wat ek gekry het toe ek bid en praat oor Rebuild Africa, om mense te help, armoede te help in Afrika. Hy sê: "Gelukkig is die mens wat die hulpelose in ag neem. Op die dag van onheil sal die Here hom laat ontkom." Hy gaan nie deur dit gaan nie. "Die Here sal hom beskerm en in die lewe hou. Hy sal gelukkig genoem word in die land. U moet hom nie uitlewer aan die begeerte van sy vyande nie." Mense, dis 'n skrif waarop ek en jy moet staan in 'n dag en 'n tyd soos hierdie. En dit is: Here, as ek vir die armes gee, as ek die hulpelose in ag neem, dan sal U my beskerm van onheil. Mense sal my gelukkig noem en ek sal in die lewe behou word en ek sal nie uitgelewer word aan die bose en die verkeerdes nie. Mens, kan ek sê dis 'n skrif waarop ek staan vir my eie lewe, want ek het besluit ek sal die hulpelose in ag neem. Lewensentrum sal vir die hulpelose kos gee, lewe gee, beskutting gee. Ons betaal mense se huure en ons help met elektrisiteit. Ons doen, daar's soveel goed. As ons na hulle kyk, dan sal die Here ons beskerm en bewaar van die onheil. En ek bid dit. En as onheil ons tref, sal ons nie ondergaan nie. Ons sal bo dit uitgaan. Ons sal sterker aan die ander kant uitkom. U sal ons nie uitlewer aan die resultaat van die boosheid nie. Ek wil dit vir jou ook bid, vir jou gesin, vir jou kinders, vir jou finansies, jou huis, jou kar, jou liggaam, jou beskerming. Maar dan moet jy aan die hulpelose dink. Jy moet vir die Here sê: "Hier is ek. Ek wil 'n verskil maak met my lewe in hierdie land. En ek weet dan sal U my bewaar en my beskerm." So kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, U weet hoeveel mense het regtig 'n hart vir die armes en regtig wil help en regtig 'n verskil maak. En daarom bid ek dan, Here, al val ons, word ons aangeval deur die bose, al probeer die duiwel by ons steel, al gebeur wat, Here, U beloof as ons dink aan die hulpelose, dan sal U ons bewaar en beskerm teen die onheil. U sal laat ons nie omkom nie. U sal ons laat gelukkig genoem word in die land, omdat U ons beskerm en U ons bewaar. So nou, Here, beskerm, bewaar, gee terug alles wat gevat was van U goeie mense wat wil gee vir die armes. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.